Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiemôre, julle mooi mense. Ek is Selania Becker. Kom ons kyk na julle naweek weer voorspelling. Na 'n bloedige warm week in die weste is daar uiteindelik 'n bietjie koeler weer in sig. In die noorde gaan dit steeds reënerig bly na die papnat week. So as julle planne het vir die naweek, hou daardie reënjassies en sambrele byderhand. Saterdag verwag ons reënbuie en verspreide buie in Gauteng en Mpumalanga as ook in Limpopo met warm tot baie warm toestande oor die westelike en sentrale dele van die land. Dit bly bewolk langs die Suid-Kaapse kus terwyl die wind weer in Kaapstad sal begin opsteek. Motrreën kan teen Saterdag aand verwag word langs die Suid-Kaapse kus asook oor die Oeverberg en dit duur voort deur na Sondag. Reënbuie hou ook aan oor die noordoostelike gebiede. Sondag brei die reën weswaarts uit en kan enkele donderstorms bring in Noordwes as ook in die Vrystaat. Dit bly baie warm in die westelike binneland en sonnig maar winderig langs die Oos-Kaapse kus. Saterdagmiddag verwag ons matige tot warm toestande in Gauteng met verspreide donderbuie en soortgelyke weer word Sondag verwag waar dit effens warmer sal wees. In die Vrystaat voorspel ons geen reën vir Saterdagmiddag nie, maar donderbuie in Vryburg en Klerksdorp as ook in die noorde van KwaZulu-Natal. Sondag verwag ons ook donderbuie langs die kus. Saterdag sal dit gedeeltelik bewolk wees in die Oos-Kaap, warm langs die kus en enkele donderstorms kan ook oor die binneland voorkom, maar geen reën Sondag nie, net warm toestande. Saterdag is daar moontlike donderbuie oor Beaufort Wes met 'n knertsie motrreën langs die Suid-Kaapse kus. Sondag is dit warm en sonnig in Kaapstad met 29 grade. Hierdie Saterdag is dit 25 grade in Springbok met gedeeltelike bewolkte toestande en dit bly warm en droog oor Namibië en die Noord-Kaap. Maandag verwag ons bewolkte en bedompige toestande oor die Weskus en baie warm weer oor die Oos-Kaap, as ook in Namibië met enkele donderbuie oor Noordwes, Gauteng as ook in Mpumalanga. Dit duur voort na Dinsdag en donderstorms kan ook begin voorkom oor die westelike binneland as ook oor die Karoo gebiede. Dinsdagmiddag is daar beter kanse vir donderbuie oor die drie Kaap provinsies en dit kan selfs later opsteek in die Vrystaat. Enkele donderstorms bly ook moontlik oor die noordoostelike gebiede met warm weer in die Laagveld as ook oor KwaZulu-Natal. Maandagoggend word temperature bo 20 grade in die westelike binneland verwag en dit is warm langs die ooskus en in die Laagveld. Maandagmiddag sien ons warm tot matige toestande op die Hoëveld met warm weer in die weste. Kyk net hierdie pink skakerings. Teen Dinsdag raak dit koeler in die weste met maksimum temperature in die lae 20s langs die suidweskus, sowat 22 grade in Kaapstad as ook in Bredasdorp. Saterdag gaan die wind sterk waai in Kaapstad met taamlike sterk winds langs die Weskus as ook 'n sterk noordoostewind langs die KwaZulu-Natal se kus. Sondag bly die wind lig oor die binneland, matig oor die westelike binneland en taamlik sterk langs die ooskus. Dit is julle weer. Ek hoop julle geniet julle naweek. Ry veilig in die reën.